baas. Julle is ingeskakel by Slim van sy baas. Ek het hier so die dream team wat met hulle swepe agter vetpret aangehardloop het 'n tydjie gelede en vandag kyk ons of ons dalk dinge andersom kan doen. Nou spanne, ons is twee rondes diep. Ons kyk net gou lyk tellbord. Nou, daar sê dream team julle is op 13 vetpret, julle is op 9 maar julle troefkaart. Ek dink hierdie skaal gaan nog enige kant toe gaan en ons is daaroor na ons volgende ronde toe. Nou hierdie ronde se naam is waar is dit? Dit is ons alreeds kinderronde. Dis 'n moeilike een hè. Maar om dit effens makliker te maak kan julle ten minste kies wie namens die span gaan deelneem en dis net ek en daai persoon wat speel. Ons gaan begin met vet. Wie is julle alreeds kinderkenner? Gertjie. Ek het daar 92 jaar gedoen en ek dink jy het op. Hulle gee nog vir my maar. Gertjie, dis ek en jy, hulle kan jou nie help nie. Ek het jou 5 vrae, kom ons kyk hoe gaan dit. Kom ons speel. Waar is dit? Jou eerste vraag. 1936 is dit as 'n historiese monument verklaar en na restaurasies in die 1980s word dit beskou as die besbewaarde voorbeeld van 'n fort van 'n Nederlandse Oos-Indiese Kompanjie. Die kasteel of Kaap van Goeie Hoop, Kaap van Goeie Hoop. Ek het nie gegee wat dit altyd gegee is, die kasteel van Goeie Hoop in die Kaap van Goeie Hoop, maar dit is die kasteel jy het om, dis 'n baie lang kasteel. Goeie begin. Kom ons kyk hoe vaar ek met hierdie vraag. Hierdie Wildbewaringspark wat naby net baie gaan geleë is, is die derde grootste na die Kruger-wildtuin en die Galagadi oorgrenspark. Ek soek die naam van hierdie park. Andu Olifantspark. Nee. Ja, Andu Olifantspark. Mense kan dit van die nasionale Andu, dis die Andu nasionale park. Jy het net daai een daar, dis nou nie. Dis eintlik die Andu. Ons gaan aan. Sterk klem word geplaas op die verbouing van inheemse plante en was hierdie botaniese tuin die eerste in ter wêreld met so 'n ethos. Ek soek die naam. Ek gaan maar sê Kaapse botaniese tuin. Kaapse botaniese tuin. Ek weet gaan sê dis die Kirstenbosch nasionale botaniese tuin. Kirstenbosch nasionale botaniese tuin. Sorry. Hierdie dorp aan die suidkus van die Wes-Kaap is bekend vir walviskyk. Hermanus is reg, Gertjie. Dis Hermanus. Daar is hy, Hermanus. Yes. Goed, jou laaste vraag. Die berg is 'n oud vulkaniese struktuur, sirkelvormig wat uit plat omliggende vlaktes verrys. Het rarig gee. As ek maar raai, gaan ek sê Hiroshima, dis dit is reg. Ja, dit is die Pilaansberg. Pilaansberg. Goed, Gertjie, dit is nie sleg gevaar nie. Kom ons kyk hoe doen julle opponente? Dream Team, wie is julle alreeds kan ken? Sommige weet dat ons net nie 'n mooi te like. Dis eintlik 'n devil child. Excellent. Devil, dis jy en ek en jy, hulle kan jy nie help nie. Jou eerste vraag. Jacques de Savoy het die plaas in 1688 sy naam gegee wat afgelei word van die Nederlandse betekenis van vrede en vreugde. Vrede en lust. Vrede en lust is reg. Hierdie boerderydorp in Mpumalanga is bekend vir sy pisang en makadamia neut nywerhede. Sy naam van die dorp. Daar is vir jou 'n lekker wenk weggesteek hier in die voorgrond. Ek weet glad nie, ek gaan nie daar tot gaan. Antwoord is Hazy View. Hazy View. Okay. Die Venetia diamantmyn is naby geleë en hier is ook verskeie groot wildplase waarvan baie as trofee jagbestemmings bestempel word. Die Venetia diamantmyn is hier naby geleë. Hier is ook verskeie groot wildplase waarvan baie as trofee jagbestemmings bestempel word. Erlies. So ek kan en ek kan glad nie daai naam nie. Amper naby, hulle noem dit Old Days. Goed, jou volgende vraag. Die akteur Chris van Niekerk het 'n teater hier geopen. Ja man, ek soek hierdie dorp se naam. Is die oulikste dorpie. Wat sê amper soos 'n rooi of 'n roos of 'n... Gaan jy raai of ek vir die antwoord gee? Gee maar die antwoord. Roosendaal. Jy was naby. Ek sê dis 'n roos. Sorry julle. Nee. Rooi Roosendaal. Ons gaan aan. Hier is paragliding en hanggliding gewild omdat hierdie dorp twee wêreldrekords en sommige lande se nasionale afstandrekords hou. Ja, waar doen mens dit? Ek weet nie, ek gaan sommer net raai wildernis. Wonderlike raai, skoon ek sou ook dit geraai het, alhoewel wildernis lyk nie so nie. Die antwoord, kan ek glo is daar. Daar. Ek
goed. Vetbred, dit beteken julle wen hierdie ronde. Julle kry dis ons volgende troefkaart hoort nou watter een van die steel of die stygkaart soek julle. Steel asseblief. Steelkaart, dis julle sin, dit lyk so. Ek gaan vir julle kans gee om te speel. Ons gaan dadelik oor na ons volgende ronde toe. Nou hierdie ronde se naam is wat was dit? Dit is 'n speletjie van verbindings. Ek gee vir julle leidrade. Julle sit by mekaar en vat ons na die antwoord toe. Goed. Nou ek kan vir julle nog 'n leidraad gee, maar dan is die uiteindelike antwoord 1 minder punt weg. Maar voor ons wegspring, julle troefkaarte, wil julle hulle nou al speel? Asai, julle is lus om te roof. Kom ons gooi daai steelkaart. Kom ons maak 'n balderweet. Hier is vir die balderweet. Vat so. Ja, nie vir my nie. Okay. Nien team, terug 9 toe. Vetbrood, julle is op 11 en julle het 'n troefkaart. Spanne, kom ons speel. Wat was dit? Julle eerste twee leidrade lyk so. Hoofletter en nar. Hoofletter en nar. Wat soek ek? Wat soek ek hierso? Hoofletter en nar. Ja? Et? Nee, ek nie. Interessante keuse. As jy 'n meerder horror fan soos ek. Volg die broodkrummels. Jy gaan jouself skop. Ek gaan vir julle nog 'n leidraad gee. Okay. Hier is julle volgende leidraad. Hoofletter naar geel. McDonald's. Wel gedaan julle. Hier gaan ons julle volgende twee leidrade lyk so. Kunsmuseum jaarliks. Kunsmuseum jaarliks. Wat is dit hierso? Waar kan ek gaan? Dis interessant. Daar is kunsmuseums en dit is jaarliks. Oké, okay, hierdie gaan ons vir julle gee. Hier is nog 'n leidraad. Kostuums. Kunsmuseum jaarliks kostuums. Ek wil raai, is dit presies op die naam is dit die Kaapse parade wat weet Kaapse klopse. Nie die Kaapse klopse. Parade, daai storie. Ek weet nie nie die klopse is dit nie. Die laaste leidraad gaan dit dalk vir julle weggee. Hier gaan ons Met Gala? Dis die Met Gala. Dis die Met Gala. Amper. Goed, julle, ons gaan na die volgende twee leidrade toe. 8-7 Regency Era. 8-7 Regency Era. Ek weet wat dit beteken. En 'n spesifieke era. Is dit nie ek het nou die naam gesê. Dit is House on the Prairie. Dis nie die House on the Prairie. The Sound of Music. Dis ook nie Sound of Music nie. Maar ek kan dink ook om meer te sê, maar daar was op die orrelpypies het so gestaan op die trap. Ek gaan vir julle nog 'n leidraad gee. Dalk help hier. Okay, hier is julle volgende leidraad. Netflix. Die dank aan Abby. Julle raak warmer. Ek begin sweet. Is dit barbecue? Ja, maar jy moet raai knop. Klap as jy wil raai. Ek weet probeer. Bridgerton? Dis Bridgerton. Bridgerton. Yes, julle Netflix. Ja, nee. Oké, okay, jullie laatste twee. Hier gaat ons naar 1980s en Netflix. Ons blij lijkt mij op die... Ons blij op die onderwerp Netflix. 1980s, Netflix. Stranger Things. Stranger Things is raar. Oh, Stranger Things. 10-10, jullie daar ronde gevat. Jullie krijgen ons laatste troefkaart. Dit is natuurlijk die stijgkaart. En like so, ek gaan vir julle kans gee om te speel. Net hierna as ons terug is met nog slim van sy baas. Huisgenoot se opvoedkundige inhoud help leerders